Roeikappie. Roeikappie het eendag vir ouma lekker kossies gevat. Ouma was baie siek. Roeikappie moes deur die woud stap. Roeikappie het die wolf daar gesien en hom gegroet. Die wolf het vinnig na ouma se huis toe gehardloop. Hy klop aan die deur en gaan binne. Ouma skrik so groot, sy kruip weg in die kas. Wolf trek ouma se slaapklere aan en wag vir Rooikappie. Toe Rooikappie daar aankom, dink sy ouma is baie siek. Sy wonder hoekom is ouma se oë, neus, ore en mond so groot. Die wolf spring uit die bed en wil Rooikappie vang en opeet. Rooikappie gil baie hard, help! Die houtkapper daar naby hoor haar gil. Die houtkapper hardloop vinnig na ouma se huis en skiet die wolf. Ouma klim uit die kas. Sy is so bly om Rooikappie te sien. Almal is veilig. Hulle drink koffie en eet lekker koekies.